dit is die verfoochen se gronde in mediabesprekings en viroggend sluit die pragtige vryskat journalist Tanya Defente bykort ons aan. Goeiemôre Tanya. Dankie pragtige Jennifer. Hallo Peer. Lielike peer. Ag gee sweet. Mens kan darem 'n peer eet. Tanya, ons begin by die feit dat die MK party sê hulle hou van Afrikane. Ja, kyk, die uMkhonto wees party het hulle week gehad hierdie week met uiteindelik Woensdag wat die kieshof gesê het dat voormalige president of oud president Jacob Zuma mag op die kandidaatlys wees vir die um, president ag vir die party. Ehm um, en hulle was natuurlik gister in die hof vir Jacob Zuma of hulle was in die hof en Jacob Zuma was in die hof met sy hofsaak. Hy dagvaar vir president Cyril Ramaphosa oor dat toe hy vir hom vertel het dat advokaat Billy Downer na bewering volgens hom sy mediese rekords laat uitlek het dat Ramaphosa niks daan gedoen het nie. Nou wil ek weet wat moes Ramaphosa daan gedoen het. Ehm mm. um, plus ons almal weet dis nie noodwendig moet, die waarheid nie. So hy dag voor mos wat verkaat Willie Downer en die joernalis Karen Mon, maar ehm um, so 'n uh, vir Zuma dag voor, ag Zuma dag voor vir Ramaphosa oor wat hy niks aangedoen het nie. Dit het gister in die hof plaasvind. Na die hof het hy nou met Netwerk 24 gesels die artikel wat jy tennis daarop bord geskryf is en hy daar gesê dat die MK party verwelkom Afrikaanse mense en dat hulle geen planne het om in 'n koalisie of samesprekings met die ANC te gaan nie. Hulle verwag 'n 2/3 meerderheid wen. Nou weet ek nie of hulle hulle bespiegelde 2/3 meerderheid van KwaZulu-Natal sommer vir groot vir die hele land nie, want ek weet daar is Natuurlik word deur die politieke ontleiers gesê dat die of deur die meningspeilings gesê daar's 'n kans dat hulle 'n 2/3 meerderheid in KwaZulu-Natal kan kry. Ons almal weer die steun wat Zuma Natal het. Landwyd weet ek daarom nou nie of hulle al die 2/3 meerderheid sal kry nie. Ja. Yeah. Ehm um, dit was interessant dat jy ook gesê jy weet Afrikaanse mense is ook inheem tot die land en right. ons moet hulle kennes, jy weet gebruik wat hulle het. Ons ons wil nie uit die land uit skop nie. Ons moet hande vat. Mm -hmm. Alle rasse is jy weet welkom by hierdie party. Yeah. Ja, so Zuma vry definitief na die afrikaners hier en hy in Afrikaapolity Afri Capital Afri Miskien ook miskien dan die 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 Afrikaanssprekende Kaap kyk die Kaap het 'n baie groot Afrikaanssprekende mm. gemeenskap maar interessant is dit juis hier teenoor gestelde wat Malema doen wat dan nou byvoorbeeld baie uitdruklik teen wit mense dan predik Uh, se Zuma hierneema ons en hy is baie slim want hy het nie die woord wit mense gebruik nie hy ja. het net gesê afrikanse mense hmm. Hmm, dit is interessant daai intussen kyk ons ook na die stryd in die Wes-Kaap want die FF+ fokus ook daar so ek moet vir jou bieg ek het nie daai nou storie gelees nie ok goed <laughs> <laughs> dit gaan eintlik oor die feite jy weet dat die Vryheidsfront+ nou gesê het jy weet hulle fokus ook bietjie meer op die Wes-Kaap met ja. hierdie verkiesing John Steenhuisen was nie gelukkig daaroor nie hy is ongelukkig reisie Ze verzaakt die mensen nooit noord van die heks Ja, precies. En hulle, die, die, die andere partij was nogal sterk uitgesproken de week om te sien, net omdat ze ook een aandacht focussen op het tegen betekent dat niet dat die, die andere mensen achterbij achter hen. Ze focussen op En ik mm. kan verstaan dat het is maar een, een goed plan van die VF is om... Hulle, om nog te verschuiven naar die wêzka te denken. Ik denk, ik denk, net aan een strijd wezen. Ja, verzekerd. Dan een nieuwe burgemeester voor, Ikeruleni. Kijk nadat het Daar een Ecuoleni staat erot mekaar met waterbottels gegooid. Lijkt het alsof die coalitiepartijen elkaar nou gevind hebben en ik wil niet zijn naam... Is, uh... Raak gegooid of gevind? Het? Nee, lijkt mij dat ze elkaar eerst raak gegooid en toen hebben. Ah, ah, ah. um, Misschien was dit water van, van vrede, je ah. weet, doopwater zwemmen. <laughs> so. okay. Dr. Kaza, die nieuwe burgemeester van de Ecrolini Metro, um, hij is natuurlijk een on lid en ek is ek my hoop vir die Kroonlenie is dat hy nou bietjie stabiliteit kan kom. Ehm um, die raadsitting was vir 3 ure vertraag. Daar was vergesprekke tussen die ANC en die EFF geweest. Ehm um, ons het nou al 'n paar keer gesien met hierdie koalisie regerings in die munisipale distrikte dat dit nie altyd so vlot verloop soos wat ons sou wil hê nie. So kom ons hoop dokter Kakasa gaan nou 'n rukkie wees. Hy gaan nou ehm um, 'n bietjie stabiliteit in nee. die Ekoleni bring. Panjasalasoefie die premier van Gateng en het, het ook opgedaag. Hy het by die raadsitting ingestap mm. terwyl die meeste van die raad buite gestaan het van die ANC en die EFF caucus dit buite en ander kleiner partye wel binne was in die raadsaal was. Toe stap Panjasalasoefie mm. intoes en oog gat sy gaan die premier in. Yep. Toe hol almal in die saal in. Ja, laat 'n bietjie werk. En toe begin dinge skielik nou gebeur. Ja. Wat my interessant is, ekskuus, is dat hulle, jy weet, deeltyd by die ANC en FF bietjie verder van mekaar af te werk gedryf. Ons weet van Janasalasoefi, hy's 'n voorstander van die ANC wat saam met die FF met werk. So dit is my interessant dat hy opgedaag het en ewe skielik is die FF en die ANC vreedsaam. Wat ek moet sê van Panjasalasoefi, hy devtif baie ure in sy dag, want hy's oral. Hy hy is oral, hoor. Ek gaan dit vir hom gee. OK. Dr. Kakaza, Kakaza, die nuwe, ekskuus ek vergeet uitspraak Kakaza. Die uh, nuwe burgemeester sê die middelpunt van ons doelwitte is die mense en die gemeenskappe en diensverskaffing van Ekuroleni. Dit gaan nie oor leierskap poste nie. Nou waar oors toe jy dan vir 3 ure? Ek weet nee, maar ek weet net Ekuroleni kort ordentlike leierskap. Hmm. Ja, dis baie baie waar. Dan tan jy die geregtelike ondersoek na Justus se dood is nog nie afgehandel. Ja, so op 21 Maart weet ons hy het homself geskiet met 'n 9 mm daar by Hermanus. Ehm um, en dit lyk my dat hulle sê die geregtelike doodsondersoek is nog nie afgehandel nie. So sy sy doodsertifikaat sê slegs dood aan onnatuurlike oorsake. Ehm mm. um, en dit lyk my hulle weet ook nog nie berig net 24 of daar vir hom al 'n begrafnis of 'n troostdiens of 'n gedenkdiens gehou is nie. Jy sien nou ons weet dit homselfs maar, maar is dit dieselfde dood gewees? Is dit al bepaal? So sien dit is wat nou nog nie bepaal is nie. Is dit nou of is dit nou nie? Mm. So as jy na die saak kyk, dan lyk dit so, maar jy weet spekulasie ja. is natuurlik nou oral of dit selfs dood is. Omdat is die of... dit was die aand of die laatmiddag voordat hy die volgende dag aan die handelshof sou moes handelshof verskyn nadat hy sy prokureurom laat weet het daar's 'n lasbrief vir sy enegtenisname uitgereik. Ook intussen aan die lig gekom dat al verlede jaar is sy naam by ons grensposte gelys hmm. op die rooi lys dat hy sy paspoort gelys dat hy nie die landsou kon verlaat nie. Jy sal onthou in Maart 2023 was daar sprake daarvan dat hy oor sewe was. Dat oor sewe was. Ehm um, en dit lyk my net daarna was hy gelei dat hy nie sou oor oor sewe kon gaan nie. So ja. So. Tanya, dan ja dan Askert Pistorius, jy weet daar's klomp ehm um, berigte gewees gister oor hom. Teenstrydige berigte. Teenstrydige ja, berigte, maar die eerste berig wat verskyn het was in die New York Post. Moenie die New York Post met die New York Times verwar nie. Die New York Times is 'n uh, Ek wil sê 'n legit koerant terwyl die New York Post is ook 'n koerant maar dis meer jou geelpers, meer 'n tabloid tipe sensasionele koerant. 'n Groot berig in die New York Post gewees wat sê dat hy lyk like vreeslik, hy het 'n baard, hy werk as 'n sê maar 'n terreinbestuurder of doen onderhoudswerk by 'n kerk hier in Pretoria. Ehm um, en toe het Netwerk 24 se verslagspan uh formidabele joernaliste Jana van der Merwe Mia Spies en Anja van der Merwe het 'n berig saamgestel en behoorlik gaan navorsing doen maar waar is hy en met bronne naby aan hom gepraat wat sê maar dit gaan eintlik goed met hom hy ehm um, gaan slaap vroeg hy werk aan 'n projek ehm um, een van die berigte in die New York Post het ook gesê dat hy uitgeruik het na die uh, is dit die Olimpiese komitee mm. om te vra dat hy kan help en hulle het afgewys dit netwerk 24 sê hulle die Olimpiese komitee gebel en hulle weet van niks van dit nie. Die bron naby aan Pistoories sê dat 'n onberispelike bron. Ek blykbaar so ons ons neem aan dit is iemand baie naby aan hom wat dan nou sê ehm um, hy het nie hy het nie dit gedoen nie en hy hy hou sy profiel laag en hulle beskryf die beriggewing in die New York Post as 'n vendetta teen hom om hom te probeer laat reageer sodat hy sy parolaal voorwaardes kan oorskry. En ontas hy uit streng parolaal voorwaardes hy mag die huis net nie mag soos... glad nie met die media praat eers. Mag yes. nie met die media praat nie, mag nie praat ehm um, oor wat gebeur het nie tronk tyd voor die tyd nie. Ehm um, hy moet hy se basies onder hy se arresto is dinge wat hy kan uitgaan. Ehm um, hulle het ook die kerk gaan besoek waar daar wel wel hy was nie daar nie en hulle het ook gesê die mense daar het gesê hy werk nie daar nie sy oom en tannie is wel hulle daar. Heng. So ja, dit dit as 'n mens so kyk na dit dan lyk dit wel asof dit 'n sensasionele berig was in die New York Post. Sy. So. Dan kesilie Kraselsy so word 311 binnekort weer afgeskakel, beteken dit ons gaan weer beerdkrag. So ek krui. was nou bang dat dat dit nou is waar in hierdie gaan lê, want ons het almal geniet dit nou dat daar nie beerdkrag op hierdie stadium is nie en in ons agterkop hoop ons dat ons dan nou ten minste tot 29 Mei nie gaan beerdkrag hê hmm. totdat die verkiesing verby is nie. Maar so moet drie eenhede binnekort weer afgeskakel word. Daar's drie datums: oktober, um, word, uh, 1 Oktober word eenheid 3 afgeskakel, 30 November word eenheid 1, 1 afgeskakel en 10 Maart 2025 word eenheid 3 uh, 2 afgeskakel. Dis dan nog ver. En elke eenheid wat afgeskakel word, die hoeveelheid megawatt wat dan verloor word, is 'n fasebeurtkrag. 800 mega wat. Hulle hulle oorvleel nie, Gelukkig. so hulle word een vir een. Of die rede daarvoor ja. is die daar is 'n tydelike skoorsteen wat hulle gebruik in die stadion. Na die ja. oorspronklike ene verbrokel het en in mekaar geval het as gevolg van die stelsel ja. wat nie ordentlik gewerk het nie. So hulle al drie deel nou een skoorsteen wat 'n gesondheidsgevaar in nou ja. as ek reg verstaan. Ehm um, hierdie goed is alles 'n klein bietjie bo my ehm vuurmaakplek. Hulle nee, het 'n tydelike skoorsteen. Interessant genoeg hierdie tydelike skoorsteen gou 600 miljoen rand. Dis die tydelike skoorsteen. Ja. Ja. En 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 die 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 lugsuiwering sy die swaalonttrekkingsstelsel uh, uh, is nie in hierdie skoorsteen ingebou nie. Hulle moes vry, uh, weet vergunning daarvoor kry van die departement van bosbou en omgewingsake uh sodat hulle wel hierdie giftige uh, swaalbesoedde uh gasse kan vrylaat. Uh maar die skoorsteen word nou afgebreek en dus hoekom hulle afgeskakel word soklaan die groter voorsteure. As jy nou dit lees, nê, nee, kry jy eien 'n klein angstigheidjie. Helemaal. En twee, as jy blye woon in Pomboland, ekskuus, Pomboland. Jy sal verbaas wees, jy sal verbaas wees veral in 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 Gauteng en in die noord oostelike dele ja. van Gauteng. Ryke mense nog op daai swaal. Daai swaal reek kom party hier oor. Dis nie relevant re nie. Ja, seventwonar raak hierom. Maar ek ek nog is net ek wat die angstigheid ervaar. Nee nee nee. Ons okay, so ja, okay, okay. is julle ook. Ja ja ja. Dis is is daar sommige van ons se kuggie vandaan kom. Okay. Ja maar ek stres meer oor al die beerdkrag wat gaan ja, terug ja, ook. Ehm Tanya Ramapo se besoek Limpopo besramp toneel. Ja, so die tragiese tragiese besramp wat oor Pasnawek plaasgevind het die bus ja. uit Botswana van Gaborone af wat op pad was na die ZCC daar by Moria net buite Polokwane. Ehm um, wat by Mokopane eh uh, van die reëling af gegaan het en die mense wat gesterf het 45 mense slegs 1 8 jarige dogtertjie wat oorleef het. Ehm um, die mense wat onherkenbaar verkoel het. Uh gister het president Ramaphosa en ehm um, president Mokgweetsi Masisi van Botswana die toneel besoek. Ehm um, en ach, ek dink hulle het maar net dit was maar 'n tipe van 'n om eer te betoon aan wat gebeur het. 'n Absoluute hmm. tragiese tragiese voorval van mense wat uitgelewer was aan Ek wou sê van bestuur van 'n bestuurder of ons weet nog nie wat presies ja. gebeur het of haar dalk 'n band gebars het of hy nie slaap geraak het of wat presies gebeur het nie maar dit is absoluut tragies. Ja, definitief. Ek lees nie artikels hulle kon nog nie 10 van die verkoelde Correct. lyke identifiseer. Korrek. Dit is 'n baie baie moeilike proses. Mm. Sjoe. Dis hartseer. Dan ja ons bly in Limpopo en ons waterkrisis in Polokwane. Ja, ek trek Polokwane maar 'n so bietjie voor partytjie. My paat vir jare daar gewerk so en ek ry gereeld deur Polokwane. Wat ons het al hieroor gepraat hier in hierdie einskunde studio oor die waterkrisis in Polokwane. Mm. Nou dit blyk dat die waterkrisis nog steeds voortduur. En hoe dit nou weer onder die loop gekom het is die eh die Raadslid van Polokwane Dorainchigi wat die Sesego Hospitaal die afgelope week besoek het en toe sien daar is bykans nie water nie. Nou Jennifer, asse hospitaal nie water het nie. Dit is absoluut rampspoedig. So dit beteken daar kan nie skoongemaak word nie, die toilette kan blykbaar nie spoel nie. En hierdie is nou 'n krisis wat 'n hele rukkie voortduur en vir al die hoogliggende buurte in Polokwane, ehm um, wat gereeld se krane droog is. En daar nou is net nie 'n oplossing nie. So wat lyk like my die probleem is, die die die, die, die oorspronklike probleem of die ultimate probleem is Polo Connect so uitgebrei oor die laaste paar jare, maar die infrastruktuur is nie opgedateer nie en dis 'n probleem wat in baie dorpe voorkom. Mm, 'n Algemene probleem um, ja. Infrastruktuur wat nie net nie opgedateer word nie, maar ook nie in stand gehou word nie. Geld wat geallokeer is vir instandhouding van waterpypleidings, ek wil sê hierdie sal 20 jaar plus verdwijn. probleem wees, mm. né? So die geld verdwyn. Die geld verdwyn en daar word nie instandhouding van waterpypleidings en rioolwerke word nie as krities gesien nie en nou plik ons ongelukkig die vrugte daarvan. So dit ja. is 'n baie traag gesê storie. Daar sou 'n besoek gedoen geword het daar by ehm um, Johannesburg by die Ebenezer wateraanleg, die burgemeester. Hy sou dit besoek, maar die besoek was so net kort voor die tyd gekanselleer. Is hmm. ja, so, nou bevraagteken deur mense die erns. Die erns van die munisipaliteit om oor die waterkrisis aan te spreek. Uh, uh, Susan Brits van die Vryheidsfront Plus hmm. raadslid van die van die, die, hmm. die, die munisipaliteit. Uh, uh, plus voortdurend druk op hulle mm. en die DA het al reeds by die menseregtoekommissie 'n uh, klag gaan aan uh, aan uh, aange maak oor die feit dat hulle nie water het nie daar's mense in Oosstraat in Polokwane wat sê hulle is al van einde verlede jaar af ja. sonder water ja. in hulle kraan maar peer, dit is en weet jy wat is die gedeelte wat my bekommer is ons Polokwane is nou hier in die berig Hallo, kwans is die enigste probleem wat daar is nie. So is baie minus, water baie baie reguit op die landbane van die tyd om 'n nasionale krisis te word. Baie mense soos jy sê van die Green Drop Report van die Correct. jare 2000 af, van hmm. die begin af, was in die Blue Drop Reports was daar alreeds gevaartekens wat daarop nie gereageer word nie. En dis nie soos jy sê, hierdie is 'n onderhoudsprobleem en 'n ontwikkelingsprogram en 'n uitbreidingsprogram wat nooit gebeur het nie en en suiweringsprogramme en suiweringsaanlegte wat nooit onrou soos hulle moes onrou gewees nie van die 2000s. Af. Ons is ons is hierdie jaar 30 jaar in 'n nuwe demokrasie, in 'n nuwe regering en nog steeds sien ons mense in Giani wat met krui waans vir kilometers stap om ja. net water by 'n huisie te kry. Ja, mm. so, ja, skokkend. En dan kom daar er nog afleggings. Isibayi, Sibanye, um Stilwater. Um solidariteitsheid die beplande afleggings by Sibanye Stilwoter ontstel hulle geweldig dis onaanvaarbaar in aanhalingstekens nog is dit 4000 of 6000 4000 afleggings 4000 mense wat artikel 184 briewe gekry het en uh, 189 briewe jammer 189 proses betrek word. Um so dit is nogal sleg. Ek meen dis hmm. eh uh, Neel wat is Neel se van? Neel um help my met Neel se van. Vroue man. Nee, is dit vroue man? Hmm ehm um, wat gesê het hoe vir 'n man ja wat gespog het in 2021 hoe fantasties dit met Sibanye gaan. En dis nou die derde aflegging in 'n jaar. Ja. En ons weet ons het ook al hierdaaroor gepraat dat elke mynwerker is nie net een mond wat hy voed nie. Dis minimum vier monde as dit nie meer is nie. Ja. So nou is dit nog 6000 maal vier mense wat nie kos het nie. Ja, dis verskriklik. Dis regtig hard hier en ek Ek weet ek ek sien hulle het ook gesê daar moet 'n ondersoek ingestel word na die bestuur oor wat is die probleem mm. hoe kan dit gebeur en mense hart gaan nie uit na mense toe by die stadium wat regtig oh, sukkel ek dink daar soveel Suid-Afrikaners wat sukkel om kop bewater te hou. Um verskriklik. Wat my hiervan nogal redelik vang is baie mense het nie gesien nie en hulle het ook nie op sien nie. Ja. Hulle is daar om ter wille van oorlewing en dit word nou die mat word ontlei. En ek het 100% begrip vir 'n CEO wat 'n uh, baie hoë salaris kry want hy vat die risiko's. Ehm um, maar ja, dit is dis baie moeilik wanneer daar aflleggings kom. Oh. Ja. Dan ja, dan uiteindelik Simpson sterf aan kanker. Ja, hy was ehm um, uh, ek so 7 ekskuus ek sê Jacques Zuma 76 jaar oud, ja. <laughs> <laughs> hy is baie ouer Jacques Zuma properly. <laughs> mm, properly. Uh, Oukei, Simpson wat oorlede is aan kanker natuurlik ehm um, Hoe zijn mensen? Hoe was die beleerde, die beruchte, die befaamde? Um, be natuurlijk, ik be denk dat die Kardashians hun fame aan hem toe kunnen Want mm. hele pa, Rob Kardashian, was natuurlijk OJ Simpson's pro procureur pro geweest in die jaren. Mm. Um, en ja, die grapjes het natuurlijk vinnig begin circuleren op het internet na een tijd is. Zo, so, ja, Oi. interessante story daar. Dan praten we eens dus over een eiland ons een paar 'n baie interessante storie, ehm um, wat op BBC is van 3. En ek weet nie 'n mar mariners, ek weet nie wat dit in Afrikaans is, ek het probeer van seefaarders, yeah. ontdekkers wat op 'n baie klein eiland gestraand geraak het, dis daar net bo Papua New Guinea, 'n pep ehm um, vale met pollen takke die woord help uitgespel het op 'n strand voordat hulle gevind was. Hulle was daar gestraand vir etlike dae. Um, maar weet jy wat hulle sou eintlik nog as lank onleef, hulle het kokonats gehad, uh, kokonete gehad en kokosniede ja. wat hulle kon en dis 'n baie voedsame 'n waterbron of, of voedsame oh, bron, ek weet jy kan ook net so lank Jy kan, kan leef vir 'n rukkie. Jy kan ja. leef vir 'n rukkie, dan moet jy maar vis vang, né? Nee, <laughs> ja. <laughs> en daar was 'n waterbron wat hulle kon drink. Hulle sê daar is 'n daar is 'n so jy sien die water, maar mm. daar's 'n pit op die op die klein eilandjie. 'n ja. um, Waar mense gewoonlik uh, vissermanne en vasiefaders mm. geword, soms tyds heen kom om vars water te kry. Maar die die punt van hierdie storie is hierdie mense het op op ekskuus uh, tog, how oh, hijacker nou jou yeah, storie. Ja, praat. Daar dryf ek nou in die see in jy jou storie. Dryf jy al vaar voort. Vaar <laughs> voort. <Vla>, uh <laughs> die mens is baie fassinerend. Hulle het op Paasondag die drie manne gevaar om ja. te gaan visvang. Hulle boot se motor het ontklaar geraak en hulle het begin ronddryf gehire weer in duinings in die meer en die volgende oomblik toe spoel hulle uit op hierdie eilandjie. Maar dis dis is 'n midde-eeuse piratverhaal, ja. Dis die kleinste eilandjie in die grootste ja. water. Dit is Dit is wonderbaarlik dat hulle daar is. Toe het 'n mens baie die afstande verstaan. Hierdie plek die afstande nee, is, is enorm. Nee, dit is mal. Dis amper die aan die ander kant van die wêreld ja. van Amerika, maar hulle Coast Guard, die Amerikaanse Coast Guard, het 'n jet oorgestuur en toe sienat die palms gepak help op die strand, né? Nee. Toe stuur hulle nog 'n jet wat 'n kospakkies afgegooi het en toe nog 'n jet wat 'n radio afgegooi het en toe wat verby drop op. In Tuipostaadien toe kom daar 'n skip aan en die ou wat hulle gered het, een van die Coast Guard mense, daar's 'n storie daaroor ook. Is toe familie. Is familie van 'n familie van van al drie. Dit is dit is so gered deur my neefie. Ja, dit <laughs> diegene is hy sê hulle is third cousin and the fourth cousin. Weet, ek ek dit is klein, klein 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 neef seker baie. Ek dink ja. is net in Pretoria waar almal familie van mekaar <laughs> is. Dis Is dit 'n pretoriese gereformeerde gemeente. <laughs> maar mos want of spook op dieselfde eiland was daar vroeër jare ook in 2010 ek staan in korreksie ook mense uitgespoel gewees en hulle het die, die, die as jy maar prentjies sien die prentjie van die eiland het 'n SOS op ja dit was daar sien baie jy, baie mooi kyk daar links bo dan sien jy SOS op die strand um, wat ook mense is wat goed daar gepak Anjie, het en dit is ook deur 'n uh, uh, Amerikaanse lugmag se Petroltanker vliegtyg raak gesien. Maar Jennifer, dink jy ek en jy sal dit maak as ons? Ek dink so. Aan, wat gaan jy doen? Ek gaan 'n visie vang. Gaan jy vang vis. Ja. Ek sal die kokosneute vir ons uh oopkap en in... Ek vang oor die vis met my hand. Met ek staar na die water se so vykom man. Weet jy my dan besef? Sou ek net nie saam met julle op haal dit is ek sal dit nie maak nie. Ag, wie jy. Jij is verschoen. Ik kan wel niet vis vangen op een oopzee. So Jij hoeft niet vis te vangen, ik zal niet first vangen. Ik denk niet dat ik eerst aan strand niet. <laughs> Dit is die ding. Sêker <laughs> ja, <laughs> um, jy nou naam staan hier geweet het ek. Ja, ek's okay. Ehm, terwyl ons sê dit is eintlik oor 'n goue brood gaan oor die goue tee koppie wat gesteel is. Iemand het 'n tee koppie gesteel in 'n winkel in in Japan, uh in 'n afdelingswinkel. 1.2 miljoen rand. kyk daai mooi koppie. Soliede goud koppie. 'n Soliede goud koppie. Die koppie is vir my walglik. Ek sou dit nie gesteel het nie. Die goud is pragtig. Die goud is pragtig. Ek sou dit nie gesteel het nie as dit 'n blou en wit koppie was was ek dalk dief, maar daai Dit is vir my verskriklik lede. Maar as jy nou daai besigheid gaan smelt en jy het al daai geld so ja, goed. Gaan... Nee, dan het jy dan as jy waar ba... you eye for away my friend. Ek koop nie die blou en die wit gaan koop. En al die ander van boere, hulle sê in die Japannese winkel uh, afdelingswinkel, was die koppies nie toegesluit nie. Ek weet, wie doen dit? Japannese, want hulle steeldooi niks daar ja, nie. Hulle gaan uit... sê die ding was net 'n mooi kassie wat jy kon oopmaak sodat mense in die winkel hom kon hanter. Hier sou daar drie sekuriteitswagte by die koppies moes staan. Nee, ja, yeah. en en, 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 en 'n veiligheidswa, geldwa. Hmm. En een slootje aan een glaskus. Ja. Mm Hoi, -hmm. Jelle. Maar. Kijk. Oké, goed. Oh, Jennifer. <laughs> yes. Tanja, maar dankjewel voor die zon. Lekker naweek wie voor jou. <laughs> Dit is natuurlijk Tanja de Veen de